Hi, baie welkom by ons weeklikse bespreking van ons Sabbatskoolles saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal, ons vierde kwartaal na God se sending, my sending. Hou op praat, voeg die daad by die woord. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons in Genesis 3 vers 9. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees het soos volg: Maar die Heere God het na die mens geroep en vir hom gevra, waar is jy? Genesis 3 vers 9, ek lees weer. Maar die Heere God het na die mens geroep en vir hom gevra, waar is jy? Genesis 3 vers 9. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam te bespreek. Ons wil bid, Heer, asseblief dat U ons sal help en insig sal hê, sodat ons sal verstaan wat U roeping vir ons is. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat jy by ons inskakel vir vandag se les. Ons is besig om hierdie week te kyk na les 1, God se sending aan ons deel 1. En vandag se les is die God wat een met ons geword het. Dis vir Dinsdag 3 Oktober. Ons het in gister se les God se begeerte om met ons te wees gesien en hoe God deur die Ou Testament bly uitreik het na die mens. En toe? In die Nuwe Testament kom nie net die lang verwagte belofte van God in vervulling nie, maar ook God se begeerte om met ons te wees, persoonlik, in die mens Jesus Christus. Matteus 1 vers 18 tot 23 lees: Die geboorte van Jesus Christus was dan so. Toe sy moeder Maria verloof was aan Josef, voordat hulle saamgekom het, is sy swanger bevind uit die Heilige Gees. En Josef, haar man, omdat hy regverdig was en onwillig om haar openbaar te maak, het hom voorgeneem om in die geheim van haar te skei. Maar, terwyl hy dit in gedagte gehad het, verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan hom en sê, Josef, seun van David, wees nie bevrees om Maria, jou vrou, by jou te neem nie. Want wat in haar verwek is, is uit die Heilige Gees. En sy sal 'n seun baar, en jy moet hom Jesus noem. Want het is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. En dit het alles gebeur, sodat die woord vervul sou word wat die Here deur die profeet gespreek het. Kyk, die maag sal swanger word, en 'n seun baar, en hulle sal hom Immanuel noem. Dit is, as het vertaal word, God met ons. Jesus, waarlik God en waarlik mens. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader, behalwe deur my nie, sê Jesus in Johannes 14 vers 6. Die Ou Testament profeseë het in vervulling getree. Johannes 1 vers 1 tot 3. In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. En die woord het vlees geword, sê vers 14 tot 18, en het onder ons gewoon, en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die eniggebore wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Johannes getuig van hom, en roep en sê, dit was hy van wie ek gesê het, hy wat na my kom, het voor my geword, want hy was eerder as ek, en uit sy volheid het ons allemaal ontvang, ja, genade op genade. Want die wet is deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Niemand het ooit God gesien nie, die eniggebore seun wat in die boesem van die Vader is, die het hom verklaar. Die vraag aan die einde van die dag. Dink hieroor na, wat beteken dit dat God sy liefde vir die mens so groot was, dat hy ons in die vorm van 'n mens besoek het? Hoe behoort 'n mens op daardie liefde te reageer, veral wanneer dit by uitreikwerk kom? Gesels asseblief met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Kom ons bid. Ek kan nie verstaan nie, Here, hoe U na hierdie vuil aarde toe gekom het, alles agtergelaat het, selfs U lewe vir 'n sondaar soos ek. Here, ek kan nie net loof en prys en vir U dankie sê, dat U vir my so lief is, dat U uitgereik het na my, dat U my gevind het en my herstel. Ek bid vir elke luisteraar en kyker,
Heer, mag hulle u teenwoordigheid gewaar word, sodat u naam verheerlik is en hulle weet u het hulle lief. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel is vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.